Hi baie welkom by ons bespreking vir ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuier tot hy kom. En ons kyk hierdie week na les 1, deel van God se gesin vir 31 Desember tot 6 Januarie. Ons geheteks vir hierdie week vind ons in 1 Johannes 3 vers 1 en dit lees soos volg. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Ek lees weer. Kyk watter groot liefde die Vader aan ons bewys het dat ons kinders van God genoem kan word. 1 Johannes 3 vers 1. Kom ons bid saam. Hemelse Vader, baie dankie vir nog 'n nagrus waarin ons behoed en waarheid en vir hierdie nuwe dag. Heer, waar ons U naam kan groot maak. U kan lof en prys vir al U seëninge wat die elke dag so muldroog op ons uitstort. Hemelse Vader, alle eer en heerlikheid kom u toe. En ons wil bid, Here, asseblief dat u ons ook sal seën in die woord ons vandag gaan lees, dat u dit op ons harte sal skryf. Ons bid dit asseblief in Jesus se naam. Amen. Haai goeiemôre, baie welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is by Dinsdag 3 Januarie. Hul middele wat tot God se gesin se beskikking is. De God se grootste gawe wat hy aan die mens gegee het is Jesus Christus. En deur Christus het ons gemoedsrus van vergifnis, genade vir ons daaglikse bestaan, geestelike groei en die hoop op die ewige lewe. En hierdie groot gawe van die Vader word vir ons opgesom in Johannes 3 vers 16 wat sê want so lief het God die wêreld gehad dat hy sy eniggebore seun gegee het sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie maar die ewige lewe kan hê. En dan ook Johannes 1 vers 12. Maar almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word aan hulle wat in sy naam glo. Die mees belangrikste gawe van al hierdie gawes is verlossing. Want sonder verlossing van hierdie wêreld van van die dood, van sonde, wat sou op die lange duur werklik tog kan laat sin maak? want ons gaan almal dood, alles gaan tot nul. Selfs ons geliefdes, ons goeie dade sal alles net vergeet te wees en daar sal dan net 'n einde aankom. Daarom moet ons allereers die gawe van die evangelie, Jesus Christus en hom as gekruisigde die middelpunt van ons denke maak. Maar God gee ons soveel meer as verlossing. Hy sorg vir ons. Hy gee vir ons 'n dak bo ons kop, voedsel, klere. Ons lees in Matteus 6 vers 33: Maar soek eers die koninkryk van God en sy geregtigheid en al hierdie dinge sal vir julle bygevoeg word. En dis waar God sorg spesiaal vir sy kinders. Maar ook vir die goddelose want God is 'n God van liefde want ons lees ook in Matteus 5:45 want hy laat die son opgaan oor slegtes en goeies en hy laat reën op regverdiges en onregverdiges. Die lesie vra ons om kyk na Psalm 23 vers 1, Psalm 37 vers 25 en Filippense 4 vers 19. Wat sê hierdie verse oor hoe God en ons daaglikse behoeftes voorsien? Psalm 23 vers 1 sê die Here is my herder, niks sal my ontbreek nie. Psalm 37 vers 25 sê ek was jonk, ook het ek oud geword Maar nooit het ek die regverdige verlate gesien of dat sy nageslag brood soek nie. In dan Filippense 4:19 En my God sal elke behoefte van julle vervul na sy rykdom in die heerlikheid deur Jesus Christus. En dan gee die Here ook vir ons die gawe van die Heilige Gees. Ons lees in Johannes 14 vers 15 tot 17 As julle my lief het, bewaar my gebooie, en ek sal die Vader bid, en hy sal julle 'n ander trooster gee om tot in ewigheid by julle te bly, die Gees van die waarheid, wat waar die wêreld nie kan ontvang nie, omdat dit hom nie sien en hom nie ken nie, maar julle ken hom, omdat hy by julle bly en in julle sal wees. Aangaande die Heilige Gees lees ons ook Johannes 6 vers 13 waar hy sê, hy sal julle in die hele waarheid lei. Dan skenk die Heilige Gees ons weer ongelooflike geestelike gawes. Ons lees daarvan in 1 Korintiërs 12 vers onder andere 4 tot 11. Ga lees gerus ehm um, 1 Korintiërs hoofstuk 12. Ons lees ook in Handelinge 17 vers 28 want in hom lewe ons, beweeg ons en is ons. Ons lees in Handelinge 17 vers 25 van God wat self aan almal lewe en asem en alles gee. Selfs ons bestaansreg kom van God af. Die belofte van verlossing, alle materiële seëninge, geestelike gawes. Die vraag is hoekom? Sodat ons tot seën van ander kan wees. Weereens, watter materiële besittings ons ook al mag hê, watter gawes of talente ons mee geseën word, ons is in elke opsig aan die gewer verskuldig hoe ons daardie gawes gebruik. Ek sluit af met Filippense 2 vers 3-4 en 5. Moenie iets doen uitselfsig of uit hulle eer nie, maar in nederigheid moet die een die ander hoër ag as homself. Jy moet nie elkeen na sy eie belange omsien nie, maar elkeen ook na die ander se wat hierdie gesindheid moet en julle wees wat ook in Christus Jesus was. Kom ons bid. Hemelse Vader, baie baie dankie vir die lesse van vandag. Waar ons weer opnuut kon sien, Here, U is die gewer van alle gawes, alles wat goed is. En daarvoor wil ons U loof en prys. Eerstens vir die gawe van U seun, want Here sonder sonder ons heiland, Here waar sou ons gewees het? Hoe sou die prys van ons sondes tog betaal kon gewees het? Here, ons wil U loof en prys en dankie sê. Elke dag vir die grootste gawe wat gegee kan word, die gee van u seun. Help ons Here asbief dat ons aan Hom sal glo sodat ons nie sal verlore gaan nie, maar ewige lewe kan hê vir ewig, saam met U, saam met U seun, saam met ons geliefdes. Die ewigheid kan ingaan waar daar geen haat en pyn en leiding is nie. Waar hieroort sal reus hier op die aarde 'n voorsmaakie daarvan hê en ook 'n voorsmaakie daarvan aan ander gee, help ons Here asbief dat ons al hierdie talente, hierdie gawes, al die seënselinge wat U vir ons gee, dat ons dit sal gebruik om 'n seën te wees ook vir ander. Vader, is ons gebeds vanmôre en ons dankie vir U seën in Jesus se naam. Amen. Baie dank julle sal ons ingeskakel het vir vandag se so les. Tot volgende keer. God se rykese.